Goeiedag maats, welkom by Afrikaans, Eerste Addisionele Taal, Graad 4. Vrywaring. Die werk wat tydens hierdie PowerPoint en video-aanbieding gedoen word, dek die werk van kwartaal 1 Afrikaans, Eerste Addisionele Taal vir Graad 4. Die PowerPoint en video-aanbieding word deur Alice Koetser gedoen. Vandag gaan ons begin op bladsy 7. Skryf asseblief mooi netjies vir juffrou die datum 25 Januarie 2021. Die volgende lyntjie, ons dag Maandag en ons letter A. Today we are going to start on page 7. Please write down the date 25 January, the day Monday and our letter A. B. Skryf 'n paragraaf van 30 tot 40 woorde oor jouself. Write down a paragraph about yourself of 30 to 40 words. Onder het juffrou 'n paragraafie geskryf. My naam is Alice. Ek het swart hare en bruin oë. Ek dra vandag 'n blou broek en 'n pink hemp. My gunsteling kos is pasta en ek speel graag netbal. Hier is 'n voorbeeld vir julle wat julle kan gebruik. Onthou net om julle eie naam en inligting in te skryf, soos juffrou die swart lyntjies getrek het. You can use the paragraph as an example, but please remember to write down your own name and answers. As julle klaar die paragraaf geskryf het, kan julle vir juffrou 'n mooi prentjie van jouself teken. When you're done writing the paragraph, you can draw a nice picture of yourself. Volgende gaan ons C doen. Skryf oor wat jy gister gedoen het, verlede tyd. Kies uit die blokkie. Write down what you did yesterday. Past tense. Use the words in the table. Juffrou gaan die woorde vir julle lees. Hare, hair. Hande, hands. Tande, teeth. Klere, clothes. Juffrou gaan die sinne lees en onthou om die woordjies in te vul en te skryf. Gister het ek eers my geborsel. Nommer 2, daarna het ek my gewas. Nommer 3, daarna het ek my aangetrek. Nommer 4, laaste het ek my gekam. Skryf nou vir juffrou julle 4 sinnetjies neer en onthou asseblief om die woordjies by die regte sin neer te skryf en in te vul. Please write down the 4 sentences and remember to use the words in blocks to write them down with the correct sentence. D. Spelling. Skryf die volgende woorde neer 5 keer. Write the following words out 5 times. Ons gaan spelling leer van die volgende woordjies. Juffrou gaan vir julle lees. Nommer 1, o. Nommer 2, hare. Nommer 3, duif. Nommer 4, maats. Nommer 5, dam. Nommer 6, wit. E. Leer die volgende manlike en vroulike vorme. In die tabel het juffrou vir julle manlik en vroulik. Juffrou gaan lees en julle kan saam met my lees. Eerste, manlik, onderwyser, Vroulik, onderwyseres. Vriend, vriendin. Seun, meisie. Bladsy 8, liggaamsdele. Kom ons kyk na die prentjie en lees die sinne. Soos juffrou lees, lees asseblief saam. Juffrou gaan bo begin by sy neus. Hier is sy neus. Hier is sy hare. Hier is sy oog. Hier is sy oor. Hier is sy nek. Hier is sy arm. Hier is sy hand. Hier is sy tone. Hier is sy voet. Hier is sy been. Hier is sy maag. Hier is sy mond. Hier is sy vingers. Probeer nou vir juffrou om die woorde en sinnetjies op julle eie te lees. On your own, please try if you can read the sentence and the words. Ekstra, juffrou het 'n paar links vir video's vir julle bygesit. Julle kan gaan kyk, dit sal julle graag help. Extra, here is a few videos from YouTube. You can click on the link and you are more than welcome to go and look. Hope you enjoy them. More info about the virtual schooling and YouTube videos. VTA School, you can find us on YouTube, Facebook, the school website, telephone numbers and also email. Baie dankie julle.